Toby Kirkham, Bulle of Vrystaat? Dis 'n moeilike vraagie, maar ek sal sê heel waarskynlik Vrystaat, omdat ek daar gebore is en ook omdat ek daar die meeste wedstryde gespeel het vir die rugby. Maar jy het 'n bietjie ook 'n sagte plekkie vir die Bulle. Sê jy hulle is jou tweede span? Ja, nee, dis my tweede span. Verseker. Verseker. Ek is jammer, maar ons is vriende vir baie jare al. Nou is een ding wat ek en jy oor kwai verskil. Ek is maar 'n streeptreiman en jy is nou tussen die geel of die oranje en die ligblou, nê. Dis korrek, ja. Die nie die haat nie, ek sal sê die passie vir die Bulle kom na in my tyd toe ons daai tyd waar die Noord-Suid streek rugby so sterk was vir die Bulle en die WP. Was dit maar die twee spanne wat mekaar meeste opgekuil het en dis maar waar my liefde vir die Bulle in die Vrystaat kom en in 'n minder mate vir die WP. 51 kg in matriek en jy het provinsiaal rugby gespeel. Wat het gebeur van 51 af en hoe het jy gevoel toe jy op daai gewig nou teen die groot seuns moet kompeteer? Kyk, op skool was ons het nie so hard in die gym gewerk nie. So die ouens was maar 'n goeie flank was maar so 70, 80 en 'n voorry was maar dalk 90 of 100. So vir 'n skramskakel om 50 te geweeg het was maar ek was kleiner as die gewone ou, maar dit was nie te sleg nie. En natuurlik het my stoei my gehelp dat ek daar kon speel. En later het ek daar 'n bietjie gewig opgetel toe ek begin Curriebeeker speel het. Toe weeg ek dan al 65 kg. Maar ons het baie gesels al oor die rugby deur die jare en jy het altyd gesê vir my vertel en het vreeslik geniet as jy daai manne so teen die sê advertensieborde vas tackle, nee, dit was veral op Nieuweland. Onthou jy dit? Ja, Nieuweland is 'n klein veld. Die mense sit baie naby. So ja, dit was maar ek dink dit was maar my beste sterkpunt? My sterkpunt in rugby is my kruisverdediging. Ek het nogal gehou daarvan as die vleuel dink hy's daar om 'n 3 te druk om dan net daar vir hom teen die advertensiebord te probeer vasduik. Jy sê jy kon geballeka uit. Ja, ek dink ek was die vinnigste nie, maar ek was ook nie die stadigste nie. Ek was so maar 'n bogemiddelde spoed gehad vir 'n rugby speler dink ek, en ek dink dit het my ook gehelp op skramskakel en omdat ek atletiek ook gedoen het, was my eerste 10, 20, 30 meter was redelik wat my gehelp het in die rugby. Toby, jy het 'n ouer broer, jy's 'n laatlam van 3 en jou ouer broer het ook groot opslag gemaak in Suid-Afrika en ongelukkig is hy oorlede in 'n motorongeluk baie te vroeg in sy lewe, maar jy het mooi herinneringe van hom. Wat het hy in jou lewe beteken vir jou? Ja, ek dink Leon was maar my pa oorlede toe ek maar so 16 was en Leon was maar soos half 'n vaderfiguur vir my op daai stadium toe hy vir Transvaal gespeel het, die Leeu's nou. En hy het 'n groot invloed in my lewe gespeel want hy het my maar gehelp om die grootmenswêreld te betree toe ek in die weermag was en hy was maar daar altyd vir my gewees en ja, dit was ongelukkig. Dis nou al amper 12 jaar wat hy nou oorlede is. So dit is dis 'n moeilike tyd in my lewe gewees. En ja, ons mis hom nog steeds. Ek meen hy was 'n goeie mens gewees. Natuurlik, Toby, ek en jy deel daarom ook nog iets en dit is dat ek het in my geval 2 broers verloor, so ons het broers verloor en dit is nie iets wat enige iemand of dat mense moeilik verwerk nie. Die van Kirkham is in jou gedagtes of wat jou pa jou geleer het of vertel het 'n Skotse van, né? Vandat ek kan onthou het my pa gesê ons is van Skotse afkoms. So dit is maar wat dis kom ek hou van die 6 nasie. Ek is ook ek hou ook van om die Skotte te ondersteun in die 6 nasie. Nou Toby, jy het op skool het jy nooit die geleentheid gehad om, soos hulle sê, Kruiwenweek of vir jou vir provinsie te speel wat Noord-Vrystaat was, is dit reg? Dis korrek. En daar's vir jou gesê dat jy te klein was, so nie, jy het so nuus gekry, jy's eintlik klein, maar jy's goed genoeg, maar jy's te klein, kan jy nou dit nou glo? Nou as Bruiten Paul dit nou hoor, gaan hy ook vir jou sê, ja, maar hy voel saam met jou. Ja. En kyk wat dit van hom geword, jy weet.
En jy toe, jou pa het ook vir jou aangespoor om 'n ander sportsoort te beoefen. Dis korrek, Herman, ja, my pa, ons is daar by Myndorp van Welkom waar ek gebore is en groot geword het en een van my pa se vriende was 'n stoeiafrigter van Springbok Rugby Club, oom Hitler. En hy het my toe ek so 4 jaar oud was, toe hy besluit nee, ek moet nou gaan stoei want hy sien ek gaan nie 'n baie groot man wees as ek eendag groot is nie, so ek moet vir myself kan opstaan en hy het my toe na die stoeiklub toe gevat. Maar interessant, jy was 4 jaar oud toe jy begin stoei het en jy het 'n hele 16 kg geweeg. Dis omtrent hoeveel 3 blokke botter. En daar was 'n storie dat jy daar moet iets gedoen gewees het om jou in 'n sekere klas, want jy kon eers op 18 kg begin regtig in die stoei deelneem, né? Hoe werk dit? Dit was altyd daai ou skaal het geweeg met sulke gewigte wat jy so opsit, so rooi skaal wat jy by die koöperasie ook gekry het wat so weeg. En ek het altyd 16 geweeg, maar om 'n toernooi soos die Muggie Kampioenskappe daai tyd te gestoei het, moes jy 18 kg geweeg het. En toe het my afrigter oom Hitler besluit nee, ek moet daai toernooi stoei want hy dink ek kan nou begin toernooie stoei en hy het toe 'n 2 kg gewiggie van daai wat jy by die koöperasie kry in my onderbroek gedruk sodat ek dan 18 kg kon weeg. So jy het toe nou ekstra goen daar gehad wat jy nou moes saamgedra het, né? Absoluut, ja. En dit het gewerk. Dit het gewerk. Gelukkig hoef ek nie met die goen te gestoei het nie. So, maar dit het goed gegaan in die toernooi daarom. Fantasties. Maar jy het toe nou die matriek klaar is daar in Welkom Gimnasium en toe is jy weermag toe in Pretoria, natuurlik in die sportwêreld beland, nie regtig weermag toe nie. Jy was een van daai manne wat lekker sport gedoen het vir 2 jaar, maar jy het stoei beoefen. Rugby was iets van die verlede op daai stadium. Korrek, Herman. Ja, ek het nadat ek in skool klaar rugby gespeel het en nie ergens gekom het met die Kruiwenweek of enigiets het ek altyd gedink wel my rugbyloopbaan is daarmee heen. So ek het toe maar daai tyd was die Springbok stoeiafrigter oom Arie Dekker was die RSM en hy het my Pretoria toe getrek en vir 2 jaar wat ek in die weermag was, het ek nie aan 'n rugbybal gevat nie, ek het net gestoei vir weermag. Ja, so jy was een van daai ouens wat 'n ander ou se kop daar in 'n ander plek ingedruk het, né? Jy het gehou van ouens op die kop te gooi op die grond. Is dit reg? Ja, nee, dis maar hoe ek was. Ja, en deesdae se rugby, daai tyd kon jy net rugby toepas, maar deesdae sou jy meer op die bank of die geel kaart of 'n rooi kaart gehad as wat jy rugby gespeel het. Ja, nee, ek dink hulle is my heeltemal uit rugby uitgeskors het. Want dis hoe ek maar getackle het. Ek kon nie anders dan nie. Ek het maar die ou se gewig gebruik om hom op te tel en dan so half op sy rug, kop, nek te laat val. Dinamiet sê hulle kom in klein pakkies en dit is verseker so. Toby, deur die jare wat ek jou leer ken het ek hoë agting vir jou. Ek het ook hoë agting vir jou rugby kennis. Die manier wat jy strategies na rugby en sport kyk veral. Jy's nie net 'n rugby kenner nie. Ek sê altyd vir mense as jy iets wil weet van sport, dan sê ek gee ek Toby se nommer. Waar kom daai passie vandaan? Maar dis nog van kleins af. Ek was nog altyd mal oor sport. Ek kom met 'n sportfamilie uit. In die sin van my pa dan ook vir Noord-Vrystaat bietjie senter gespeel en sy dae my ma was 'n Griekwa atleet geweest. So ons het groot geword en veral met Leon my ou boet wat so in die sport was want hy was in CBC en hy het sokker en cricket en atletiek en alles gedoen. Het ek maar langs die rugbyveld en langs die sportvelde groot geword. Nou na die jare in die weermag, die 2 jaar, was daar 'n skielike terugkeer na rugby en hoe dit plaasgevind het? Ja, nee, dit was maar per ongeluk gewees. My meisie van daai tyd se pa was by Boland Bank. Daar was toe nog Boland Bank. Was hy die bestuurder gewees in Pretoria en hulle het so 'n sosiale rugby liga gehad wat hulle aangebied het op 'n Woensdag aand daar by Ooslikes, die Eile se rugbyklub daar by die dieretuin. Nou kyk nou, as jy weet van die Eile, as jy daar 7 uur 8 uur aanspeel dan lyk dit soos The Undertaker wat uitkom en dis net mis en die leeuwsbril en dit is 'n leeuwwêreld regtig om daar te speel. Maar ja, ek het so begin sosiale rugby speel op 'n Woensdag aand en toe die voorsitter van Ooslikes Rugby Club oom Pikkie Fourie na my toe gekom na een wedstryd want ek het lekker gespeel en hy het my gevra of ek nie wil kom rugbyproewe speel by Ooslikes daai maandag nie. Ek het toe ingestem
en ek het toe nou gaan proewe speel die maandag aan by Oostlikers. En toe het jy, soos ek jou ken, mense beïndruk met hoe jy, want jy's 'n passievolle mens en dit wat jy doen jy voluit. Dis korrek, ja. Ek probeer. Nou jy het Oostlikers gespeel en ons gaan die mense heeldag besig hou met daai lang geskiedenis. Ja, Maar jy ja. beland toe by Noord-Transvaal nog genoem op daai stadium. Ja, toe ek nou by die klub begin speel het ons Kaarten gespeel en hulle het daai tyd nog kon jy nog uit klub rugby uit. Dit was nie soos vandag wat jy nou 'n professionele rugby speler sien. Elke ou moes as die provinsie nie speel en moes jy vir die klub speel. En so het ons elke Saterdag was ons by Loftus, al die rugby is by Loftus gespeel op die BNC en D-velde en daar was 5 keerders en so het hulle my toe nou gekies om by Noord-Transvaal betrokke te wees. Nou jy was in 'n baie interessante era by Loftus gewees. Jy moes kompeteer met wat my betref die grootste skramskakel, nie in fisiese lengte nie wat hy wel was ook, in die wêreld, die beste. Ja, kyk, voor daai man op die scene gekom het, was dit eers Robert de Pre, wat ook 'n groot skramskakel was, en Naas het gehou van Naas Botha, het gehou daarvan om in diepte te speel, en ek kom dus twee keer paas om so ver soos Robert te paas. So Robert was die man in die saal, en toe hy nou klaar maak by Noord-Transvaal, toe dog ek, wel, hier's my kans, en toe kom die beste skram af, in my opinie, wat toe nou gespeel het, en dit was met die naam van Joos van der Westhuizen op die scene. Ja, verseker ons, ek kry sommer so 'n lekker gevoel as ek net daai dink aan daai video's van hom en so, maar dit is 'n eer. Ek bedoel, jy was nou ouer as hy, maar dit was tog 'n eer om so oud te sien deur die ranks kom, né? Absoluut. Ek meen, dis 'n klein storieetjie wat ek wou vertel, want toe ek en Joos nou daar is, toe Joos hy kon ook nie links paas nie. Toe moes ek en hy in die oggende 5:00 in die oggend, moes ek en hy gaan hardloop het vir mekaar, loskakel dat ons bietjie kan leer om links te paas. Leer om beter links te paas. Beter links te paas. Ja, beter links te paas. So dis nie jou sterk hand gewees. Ja, nee, en snaaks, ek is tog links, maar ek het die bal so omgespin en nie so om nie. So Nou Toby, deesdae in rugby wat ek natuurlik, dis nou al 'n paar jaar, en ons man met die wit lokke, ou Faf, het ons gewys hoe om dit te doen daar in 2019 in Japan. En dis die box kick. Dit was al voor dit, maar die box kick het so 'n belangrike skop geraak in rugby, en die druk is baie van die loskakel af, as dit Nasel vandag lekker gespeel het, want daar's min druk op die loskakel, wil ek amper sê deesdae. Die box kick, jy ooit dit gedoen? Bitter min. Ek het liewer die 8-9 gedoen en 'n grabbertjie deurgeskop vir die vleuel om te jaag. Maar Faf sou moeilikheid gehad het as hy saam Naas gespeel het, want ek het saam Naas by die klub gespeel. En Naas het vir my gesê, jy skop en jy gee vir my elke bal. So Naas sou in vandag se tyd baie happy gewees het met hoe die ouens nou speel. Maar dis verseker hoekom hy die generaal genoem was, is dit nie? Was Absoluut. Hy's mos generaal Ja, Naas generaal gewees. Naas. En ja, nee. Hy mag maar. Hy kon en hy mag. Ja. Toe gebeur het dat jy op 'n stadium 'n besluit maak dat jy die bulle gaan verruil vir daar waar jy groot geword het, die Vrystaat. Hoe dit gebeur? Dit mag gebeur omdat, jy weet, toe Robert nou in Natal toe gegaan het, daai tyd in die Sharks toe nou, toe Joos nou uit die onder 20 uit opgekom, en hy het toe nou maar, ek het geweet, die man het iets spesiaal aan hom, en die een wedstryd teen Oos-Transvaal op Loftus het hy daai 3-3 gedruk waar hy die bal so oorskop as chippy oor die lyn staan gee, en hy vang die bal en hy druk die 3, en toe het ek geweet, my dae is getel hier by die bulle. Ek gaan nie nog meer as 50 wedstryde hier so op die bank sit nie. As ek wil rugby speel, moet ek maar 'n skuif maak na 'n ander provinsie toe. As die geleentheid. Ja, toe kry jy 'n oproep natuurlik van 'n Toevallig. bekende figuur. Ja, toevallig toe kry ek in daai tyd wat ek nou so dink ek sal nou iets moet doen. Toe bel ou Boet Troski my van Bloemfontein, Bill en Boet. Boet was die ou met die BMW's. En ja, hy het toe gebel en gesê hy soek 'n skramskakel vir die klub, ou Grace, want jy weet hulle dis daai tyd, dis dit nasionale kampioenskappe en alles, en hulle het toe nou iemand nodig om te kom speel by hulle, en ek het toe gedink, wel, ek moet maar die kans aangryp, want as ou Grace was 'n sterk klub, en as jy by hulle gespeel het, het jy ook 'n kans gehad om dalk in die Vrystaat
se oefengroep of wat ook al 'n kans te kry om dalk te kompeteer om te kyk of jy nie dalk Vrystaat kan speel. Wat toe wel gebeur het en daar land jy in die Vrystaat en hoe het daar gegaan? Man, dit het nie te sleg gegaan nie, want op daai stadium was die skramskakel wat in 93 die laaste toets in Argentinië gespeel was Henty Martens. So hulle het 'n Springbok skramskakel gehad. Hulle het vir Stompie Fourie gehad wat op daai stadium al baie wedstrye vir die Vrystaat gespeel het. Ek ken Stompie nou want ek het altyd op skool, hy was in Grey en ek in gym en ons het baie te mekaar gespeel. En dan was daar nog 'n jong ouetjie wat up and coming was, amper 'n klein Joos in die vorm van Smiley Swanepoel, Werner wat opgekom het. Ja. So waar jy gegaan het jy jou vasgeloop in fierce competitions en sê maar jy was nie bang ou nie. Jy ek seker van jy het hulle laat werk vir hulle posisie. Ja, ek dink kompetisie is baie keer goed vir 'n mens want dit bring die beste en jy oefen bietjie harder en jy sit bietjie meer in. En ja, dit was toe ook die geval geweest want toe kry ons almal 'n kans om proewe te speel en op daai stadium was Henty toe die man wat in die saal was en ek was toe sy reserve. Ek word toe gekies as sy reserve. Nou Ostirand, jy het die voorreg gehad om 'n debuut saam met hom te maak vir die Vrystaat, as ek onthou reg? Ja, dis 100% reg. Ek en Os was ook kamermaats. Ons het saam 'n kamer gedeel en ons albei het ons debuut vir Vrystaat gemaak teen Oostelike Provinsie, OP daai tyd. Maar op die cricketstadion want dit was in 94 en 95, hulle was besig om die stadion te bou vir die Wêreldbeker wat in 95 sou plaasvind. So ons het al ons tuiswedstryde op die cricketstadion. Soos wat ons op skool dan speel op die cricketveld, dan is die pitch daar in die middel en dis waar jy die seerste kry daar op daai harde stuk, né? Ja, nee, dit was eintlik ons het nogal daarvan gehou om daar te speel want as ons teen Natal of teen die WP speel, hulle hou maar van bietjie baie gras. So dan het ons maar altyd so op die donderdag is die gras so nommer 1 geskeer en dan het ons maar die roller gevat en maar die pitch gerol en die bal 2 baar gepomp en as jy hom skop en hulle laat hom hop, dan hop hy so hoog soos die palle en hulle het nie daarvan gehou nie. Ja, ons gewoond gewees aan sagte gras. Absoluut. Maar jy het ook die beroepswêreld betree in die vorm van werk, want nou kan jy net rugby speel in daai tyd. En jy het in 'n baie interessante wêreld beweeg waar jy nog vandag is. Ja, toe ek in die Vrystaat kom het ons betrokke geraak, het ek begin werk vir Minolta, die koöpereerde maatskappy, hulle Konica Minolta. Hulle het daai tyd het hulle Vrystaat rugby geborg en ek dink hulle is nog steeds betrokke by die borgskap. Want Reine Opperman wat nou die groot baas is van Minolta in die Vrystaat het saam met my by hulle gewerk. So omtrent al die Vrystaat spelers wat nie 'n werk gehad het nie, het vir Minolta gewerk. Wat doen jy presies vandag toe? Ja, so basies wat ek doen is ek het baie skole waarna ek omsien en ek doen drukwerk vir skole en ook vir koöperatiewe maatskappye. Soos enigiets van kalenders na dagboeke na werkboeke na jaarblaaie. So ja, dit is wat ek doen. Ek moet sê ek het daai boeke al bekyk en ek dink dit is anders as in die ou dae toe jy nou hierdie valboeke gehad het. Deesdae is die boeke kleurvol en dis persoonlik, jy weet, die skole pas dit aan so mooi om by hulle eie kultuur te pas. Toby, jy het gesê daar's as iets spesifiek gebeur, gaan jy op 'n rugby speel. Wat het gebeur? Ja, man, dit is so. Toe ek nou klaar om my provinsiale rugby gespeel het ek nog so bietjie lus gehad om rugby te speel en dit was in 1999. Toe ek terug in Johannesburg en ek het vir my vrou toe gesê ek dink ek gaan nou weer bietjie rugby speel wat sy met groot oë aangekyk het, maar toe gaan speel ek dit in Pretoria by Pretoria Rugby Club. Net klap rugby, Carlton rugby. En ons is toe en ek het altyd gesê as daar 'n man is wat my van agteraf kan inhardloop, dan gaan ek my stewels ophang. En dit het toe nou in daai finaal gebeur waar die regtervleuel my van agteraf inhardloop en hy tackle my net op die doellyn en ons wen toe nie die Carlton nie. En dis toe ek nou besluit het. Okay. Dis nou die tyd om en jy het vertel dat jy kon nie daai bal op die gras kry nie. Ja, die ou my mooi gevang van agteraf so dat ek het so regop gesit en ek kon net nie die bal op die grond gedruk kry nie en ons het toe met 'n punt of 2 die Carlton beker verloor.
Toby, jy het 'n storie, daar was 'n young upcoming in die Vrystaat gewees. Hy's 'n welbekende in die kringe van rugby, Suid-Afrikaanse rugby vandag. En toe jy daar by die Vrystaat al meer as 'n senior is, toe kom hierdie jong man deur en julle toer toe bietjie oor see. Ek dink dit was in Nieu-Seeland of in Australië met die Super 10 as ek reg. Ja. Insident waarna jy verwys Herman is, ons het in Suid-Timaru gespeel. Ons het 2 spanne gehad, 'n dit-trekkerspan om ons te ontwikkel en die man was toe nou in die ontwikkelingsspan en die ou se naam is Rassie Erasmus. En Rassie en Henty was nogal groot maats gewees. Die Martens nou, né? Ja. En ons het gaan eet, ons was in die eetsaal en ons het steak, egg en chips geëet. En Henty het langs Rassie gesit en elke keer as Rassie iets eet, dan steel Henty een van sy slapchips en hy eet hom. En Rassie sê vir hom, hoorie Henty, as jy nou weer 'n chip van my bord steel, dan gaan ek jou met die mes steek. En Henty soos 'n skramaf is, wil nie luister nie. Ja. En toe hy dit weer doen, toe steek Rassie hom met die steekmes hierso tussen sy wysvinger en duim in 6 steke. Yes. En dit was toe niemand kon dit glo nie, maar hy het vir hom toe en al wat Rassie toe vir hom sê is ek het jou gewaarsku. Ek het jou gewaarsku geen mes steek en hy gaan aan en hy eet verder. Maar ek is seker van dit was nie kwai vriendskap gewees Nee, glad nie. Dit was ek meen ons het so gelag daaroor, maar ja, dit was nou net 'n bewys dat wat Rassie toe nou daai tyd gesê het, het hy nou al deurgevoer. So wat hy doen is hy dra sy hart op sy mou, doen hy. Ja, hy is ook 'n man wat passievol is. Ja, nee, ek meen Rassie was nog altyd, hy het ook maar sy hart op die mou gedra en hy het altyd 100% sy spel uitgelewer. Ja, strui jou suiker oor my. Toby, jy's nie net 'n sportliefhebber nie. Jy's 'n mensemens, jy's lief vir mense, jy's passievol en dan daai jippies is los. Strui jou suiker oor my, jy's lief vir Afrikaanse musiek en altyd nog musiek in jou lewe? Ek is mal oor musiek oor die algemeen. Ek het 'n baie breë spektrum van musiek waarvan ek hou. Van Afrikaanse musiek regdeur na rock en pop en ja, en soos hulle sê, dis hips don't lie. So ek het nog altyd gehou daarvan om te skit. So ek hou van dans. Ek en my vrou eintlik ontmoet by 'n dansplek. So ons is lief vir dans. Ongeval, losvas. Ja, en Dirk van der Westhuizen se Strui jou suiker oor my was nog 'n lekker liedjie om op te my heupe los te maak. Heupe los te maak. Toby, dis 'n voorreg om jou te ken. Mag ons nog lank 'n pad saamstap. Jy's in my oë ware eyster. Nee, baie dankie Herman en ek waardeer jou vriendskap en dit was lekker om met jou te gepraat het. Dankie.